In die nuus vanaand, die parlementse komitees oor die vrede- en sekuriteitsgroepering neem strenger standpunt in oor wetstoepassing, verantwoordbaarheid en koördinering. Boere in Limpopo is bekommerd oor die uitwerking wat die skerp stygings in brandstofpryse gaan meebring. Goeienaand en baie welkom by die Afrikaanse nuus. Die parlementse komitees oor die vrede- en sekuriteitsgroepering het 'n sterker standpunt oor wetstoepassing, verantwoordbaarheid en koördinering uiteengesit. Dit is in reaksie op die toenemende misdaad wat by die ad hoc komitee en die Madlanga kommissies van ondersoek uitgelig word. Die reaksie is ontlok weens die ontplooiing van die weermag om die polisie te steun in die bekamping van onwettige mynbou en toenemende bende geweld. LP sê dit is 'n belangrike stap, maar alles moet binne die perke van die wet geskied. Maar die LP's gee toe dat misdadigers dikwels beter toegerus is as wetstoepassers. You can't challenge an automatic rifle with a pistol. You need something more forceful than a pistol. So we can't talk about the code of conduct when it was known that that criminal had a high caliber weapon. So for a high caliber weapon, you need a response equal. Die polisiediens sal egter ook hand in eie boesem moet steek. We welcome the President's announcement that the State Security Agency will revet the senior management of the South African Police Service and Metro Police Department, and that the vetting process will include lifestyle audits. We believe that these measures, together with the implementation of the Madlanga Commission findings and the ad hoc committee investigations, the report will go a long way in fighting corruption to ensure that we have ethical leadership who will restore trust in the police service. Daar is ook kommer oor die rol van die privaat sekuriteit, veral in die taxibedryf. Zoom in on rogue security firms that are used by the taxi industry, which in my opinion in some areas have unfortunately become mafia-like. They use rogue security firms to be their enforcers, and those very enforcers often do the work of extortion groups. Die komitee sê hulle gaan die voortdurende relevante departemente monitor en met hulle gesprekke tree om te verseker dat hulle die voorgestelde maatreëls implementeer. Beweerde tendermanipulasie in Stad Tshwane wat Action SA, die EFF en Gareth Mnisi, finansiële bestuurder van Tshwane betrek, was vandag die fokuspunt van die Madlanga kommissie ondersoek. WhatsApp boodskappe wat van die polisiesersant van Nkosi se foon verkry is, dui daarop dat hy 'n tussenganger rol gespeel het tussen Mnisi en generaal Dlamini, 'n adjunk kommissaris by die Tshwane Metropolisie, in die verkryging van 'n belangrike veiligheidstender. Die fokus was op boodskappe tussen generaal Dlamini en Nkosi, wat sê dat Nkosi Tshwane se finansiële hoof Gareth Mnisi gekaap het en dat Mnisi nog baie vir hulle gaan doen. What were the great things that he was referring to that Umfowen would do for you? Great things, just great things in life. You know, enjoy life, and according to my understanding, spend time together, having fun together. To me, those were great things. This is the CFO of Tshwane municipality. What great things would he do for you? Bring happiness as friends. Verdere kommunikasie tussen Mnisi en Nkosi en teksboodskappe tussen Nkosi en Dlamini verf 'n ander prentjie wat die kern van die dinamika tussen die drie vasvang. Dlamini en Mnisi het nooit direk gekommunikeer nie, maar wel deur Nkosi. By interposing you between all of their communications, they leave an electronic trail that suggests that they never speak to each other. Ngokusebenzisa wena ke lokho kuyafihlakala bakufihla ukuthi banokuxhumana bona bobabili. Wena ubasivika bavika ngase ihawu lokusithela kuso. So they are able
to communicate in relation to irregular conduct within the municipality without leaving an electronic trail that suggests that they have done so. Die beweerde tendermanipulasie het ook die EFF en Action SA in stad Tshwane geïmpliseer, wat op pogings dui om die uitkoms van die tender te beïnvloed. What legitimate reason could there be for the CFO to need to know whether this list of companies came from Juju? The reason was that Mr. Dlamini did have this name, but he wasn't sure if they're just names dropping to say that they came from Juju CIC. He wanted definitely to ascertain with Mr. Mnisi that fact. Die ondersoek duur voort. President Cyril Ramaphosa sê 'n strafregstelsel wat van die spoor af is, kan aanledig wees vir Suid-Afrika se ekonomiese groei en werkskeping. Ramaphosa het by die On the Record Job Summit in Kaapstad gesê, baie regeringsbesluite word gekritiseer sonder dat die geheel beeld in ag geneem word. Ramaphosa het vinger gewys na die apartheidsregime vir die huidige werkkrisis in die land. Die beraad wat onder die tema 5 miljoen werksgeleenthede in 10 jaar byeengeroep word, is 'n inisiatief van die private sektor onder leiding van een van die land se grootste mediamaatskappye. A job is more than just an income. It is about dignity, it is about confidence, it is about a sense of belonging and an ability to contribute to our community and our society. The rate of unemployment in our country is unique. It has its roots, as I said, in our past, which was built only for a small part of the people of South Africa. Ramaphosa sê dit is noodsaaklik om vaardigheidsgebaseerde werksgeleenthede te skep om die teiken te bereik. Creating jobs is the most and foremost priority of our government. Our single greatest challenge is to translate positive economic momentum into jobs for the millions of South Africans who today remain unemployed. Die beraad wat oor 2 dae gehou word, fokus op ekonomiese groei, jeugwerkloosheid, misdaad en korrupsie. Ons gaan voort met die bulletin. Kommersiële en opkomende boere in Limpopo sê die verwagte stygings in dieselpryse gaan 'n negatiewe uitwerking op landboubedrywighede hê. Die jaarlikse 3-daagse landbouskou het ten doel om handelsgeleenthede te bevorder en boere bekend te stel aan klimaatslim tegnologie wat produktiwiteit verhoog. Dieselpryse gaan na verwagting op 1 April skerp styg met sowat R7 per liter. Die styging word toegeskryf aan die VSA-Israel-oorlog teen Iran. Boere sê die stygende brandstofkoste plaas druk op verskeie boerderybedrywighede soos aanplanting, besproeiing en vervoer. The increase in the price of fuel is going to affect us very badly. So the likelihood of the price increasing doesn't automatically mean that it's going to have an impact. Our price, the price that we sell with, is going to increase. So that can affect the business bottom line at the end of the day. We will end up not making profits. And if we are not making profits, then it means we have to lay off the workers. Jong opkomende boere sê die landbouskou verskaf geleenthede om hulle produkte te bemark. Hulle sukkel egter met die produksieproses en vra dat die regering hulle moet help. The first challenge is certification because when you go to big stores, they need like a lot of certification, and then some of certification are very much expensive. If you can check our product is tested for microbiology and also for nutritional analysis. The challenges that we are facing right now at Ecovado is water supply. So what we could ask from the government is that it helps us with the supply of water all the time, because right now we have got so limited water that we get. We are buying the water from the municipality again. The water tankers are bringing water. Die premier van Limpopo sê meer enstowwe is nodig om back and closure siekte in dele van die provinsie te bekamp.
We are waiting for more stock for vaccination so that we can continue with the good work. The second issue that is unique to our province is that we are trying to recover from flooding. And many of our farmers, big or small, commercial or subsistence farm, they've suffered great loss as a result of flooding. Die Departement van Landbou sê uitdagings soos die back-enclosure uitbreking en die impak van die onlangse vloede gaan dringend aandag kry. Bouplanne wat goedgekeur is en geboue wat in Suid-Afrika voltooi is, het met byna 6% op 'n jaar grondslag in die 4de kwartaal van 2025 afgeneem. Optimum Investment Group se ekonomiese adviseur Dr. Roelof Botha sê die data van Statistiek Suid-Afrika is kommerwekkend, aangesien dit op 'n tekort aan behuising kan dui. Bouplanne wat goedgekeur is in die 3 maande voor einde Januarie 2026 het met 10,5% afgeneem in vergelyking met die vorige 3 maande. Die afname is hoofsaaklik weens 'n gebrek aan aktiwiteit in nie-residensiële geboue, aanbouings en veranderinge aan geboue. Botha sê daar was ook min aktiwiteit in residensiële bouwerk sedert die rekordhoë rentekoersverhoging in 2022. Daar is ander aanwysers wat kommer wek, veral die waarde van goedgekeurde bouplanne vir huise. Hier kom 'n tekort aan woonhuise in Suid-Afrika as dit so aan. Die laer rentekoerse het ongetwyfeld 'n positiewe impak op die Afrimat-indeks gehad. En wat ook baie bemoedigend is dat Afrimat het 'n klompie van sy steengroewe wat gesluit was weens gebrek aan vraag, moes hy oopmaak weens nuwe bestellings. Dit is baie bemoedigend. Maar rentekoerse sal verder moet sak. Hulle het nog nie genoeg gesak nie as mens kyk na die langtermyn rentekoers. Die 10 jaar staatseffekte se opbrengskoers. Dit sal baie help om hierdie bedryfstak weer aan die gang te kry en werk te skep. Vir elke werksgeleentheid wat daar in hierdie land geskep word die belastingbasis verbreed. En dit sal regtig handig wees as die regering dit ter harte neem en sorg dat die samewerking met die private sektor vinnig en aanhoudend uitgebou word. Botha sê die boubedryf is een van die mees arbeidsintensiewe sektore en moet as 'n belangrike sektor beskou word om werk te skep. Vandag internasionale nuus. In die Midde-Ooste het Iran energie-infrastruktuur in Saudi-Arabië, Qatar, die VAE en Kuwait aangeval uit weerwraak nadat Israel sy Suidpars aardgasveld aan die brand gesteek het. Die uitbreiding van die oorlog het 'n skerp stygings in aardgas en ruoliepryse tot gevolg gehad. Intussen neem die Withuis se dreigemente toe teen nuusdienste met negatiewe uitdekking van president Donald Trump se oorlog teen Iran. Die aanval deur Israel op die Iranse aardgasveld het aanleiding gegee tot 'n reeks wraakaanvalle deur Iran op ander lande in die gebied. Iran verkwalik sy buurlande vir hulle hulp aan die VSA in die oorlog teen hom. Trump het op sosiale media Amerikaanse betrokkenheid of bewussyn van die aanval ontken. Energiepryse het merkbaar gestyg na 'n teenaanval op die Ras Laffan energiekompleks in Qatar. Oil prices immediately jumped by 10% to $119 per barrel, and gas prices in Europe rose by 25%. But it doesn't actually tell the full picture because in the physical market, there's a big shortage at the moment because, again, I mean, as we've seen for the past 3 weeks, no ship is leaving the Strait of Hormuz. So if you are a refinery, you are struggling to buy physical oil. In die Saudi-Arabiese hoofstad was daar 'n vergadering van buitelandse sakeministers van 'n aantal lande in die gebied, insluitend Qatar, om 'n gekoördineerde reaksie op die Iranse aanvalle te bespreek. Die sekretaris-generaal van die Verenigde Nasies, Antonio Guterres, het Iran se wraakaanvalle veroordeel. Hy het ook die VSA aan Israel beveel om hulle aanvalle op te skort. To the United States and to Israel, it's high time to end this war that is risking to get completely out of control to Iran. Stop attacking your neighbors. They were never parties to the conflict. Europa veroordeel die oorlog. Europe is with multilateralism and is with international law, and we are against this war. We are against this war because it is illegal.
There's no reason behind it, and it's causing a lot of damage. Die Amerikaanse minister van verdediging Pete Hegseth reken dat die wêreld dankbaar behoort te wees teenoor Trump dat hy die oorlog begin het. The world, the Middle East, our ungrateful allies in Europe, even segments of our own press should be saying one thing to President Trump. Thank you. Ook Trump se aanvalle op die nuusmedia het verskerp. Trump en sy bondgenote maak negatiewe dekking van die oorlog se verloop af as leuns of 'n gebrek aan patriotisme. Die Withuis se druk neem ook toe op maatskappye wat nuusdienste besit om 'n minder kritiese weergawe van gebeure weer te gee. In 'n land bekend vir sy vryheid van spraak, is die neiging in Trump se tweede termyn merkbaar. You know what ABC is? I think it's maybe the most corrupt news organizations on the planet. I think they're terrible. I don't want anyone from ABC. More fake news from CNN reports that the Trump administration underestimated the Iran war's impact on the Strait of Hormuz. Patently ridiculous, of course. The sooner David Ellison takes over that network, the better. They've had an impact on the Washington Post. They've had an impact on, MSNBC, although it's recreated itself. They've had an impact on CBS. Die voorsitter van die Amerikaanse Kommunikasiekommissie, Brendan Carr, en hegte Trump bondgenoot, het nuusdienste gedreig dat hulle betyds van rigting moet verander voordat hulle lisensies heroorweeg word. En nou vir die markaanwysers, soos om 5:00 vanmiddag met die sluiting van die JSE. Ons is net hierna terug met sportnuus en die weer vir môre. Bly by ons. En dit is dan al van die Afrikaanse redaksie vanaand. Ons is môre aan weer terug. Mooi bly. Tot dan. Totsiens. Goeienaand en hartlik welkom. Kom ons kyk wat die weer vir ons inhou. Wat vandag gaan betref enkel tot verspreide buie kom voor in sentrale dele van Noord-Kaap, dele van die Wes asook in die Oos-Kaap. Verspreide buie kom ook voor in dele van Limpopo asook in dele van Mpumalanga. Enkele buie kom ook voor in die noordoostelike dele van die land. Sterk wind kan ook verwag word langs die suidkus. Daar is ook 'n koue front wat beweeg van die weste. As ons kyk na môre, verspreide buie kom voor in die grootste dele van die Oos-Kaap, streek oor dele van die Vrystaat tot in dele van die Noordwes, asook in die verre oostelike dele van die Noord-Kaap. Oggendmiskole kan ook verwag word in dele van Mpumalanga, asook in KwaZulu-Natal. Daar is 'n weerwak uitgereik deur die Suid-Afrikaanse Weerdiens vir ewige donderbuie en dit kom grootliks voor in die sentrale dele van die Oos-Kaap. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. In Gauteng 'n warme dag kan verwag word. Pretoria te minimum van 19 en 'n maks van 29. Springs se maksimum daar is 26 grade. In Limpopo 'n warme dag kan ook verwag word met enkele buie. Mokopane se minimum is 17 met 'n maks van 27. Messina se maksimum is 29 grade. In Mpumalanga enkele buie tot verspreide buie wat verwag kan word, anders is warm. Standaard se minimum is 13 met 'n maks van 30. In KwaZulu-Natal